Broers, susters, die jong mense, die Sondagskool, jy is almal gegroet in die onfeilbare naam van Jesus. Kom ons staan vanmôre, dierbares, dan loof en prys ons die Here lieflik saam. Want wat sal ons die Here kan vergeld vir al sy weldade? Want ons kan net vanmôre die beker van verlossing opneem en sy naam aanroep. Kom ons sing dit vanmôre, halleluja. Wat sal ek die Here vergelde vir al sy weldade? Wat sal 'n mens gee as losprys vir sy siel? Ek was 'n welverdiende sondaar, gered uit genade. Toe niemand vir my kan sien nie, toe tel die. Wat sal ek die Here, wat sal ek die Here vergelde vir al sy weldade? Wat sal 'n mens gee? Wat sal 'n mens gee? Jesus Christus, halleluja. Ons gaan ons stilman aan die paas, dan gaan ons vanoggend oor aanbidding. Halleluja. Ons noem ons Saligmaker, want dit is sy reddingskrag. Halleluja. Dit was nie om te oordeel nie, dit was 'n ander saak. Hy het Baie dankie, Here, vir 'n geleentheid om vanaand weer, vanmôre weer so voor die volk te kan staan. Dankie, Here, ek word vanmôre minder en U word meer. Ek kan niks uit myself doen nie, Here. Ek is afhanklik van U. Dankie, Heilige Gees. Die toekomstige dinge sal U aan my openbaar maak. Ek eer U, Here, omdat ek weet U is wonderbaar. U is raadsman, sterke God, ewige Vader. En U, Here, is die vredevors. Dankie dat U is Alfa, Omega, begin, einde. Eerste, laaste, U was en is en U sal kom. Die almagtige God. U is die God van Abraham, Isak en Jakob. Dankie, vanmôre is U my God. My staatmaker, my skuilplek. Die fondament waarop ek bou. Dankie vir die woord wat lewendig is. Die woord wat kragtig is, skerper as enige tweesnyende swaard, wat deurdring tot die skeiding van siel, gees, gewrig en murg, wat 'n beoordelaar is van die oorlegging en die gedagtes van die mens hart. Seën die woord, Heer. Dis vanmôre my kinderlike gebed. In Jesus se naam. Amen. Kom ons staan net so en ons sing hierdie koordigter. Sê my, hoe kan ek vanmôre wil omdraai as die Here so goed is vir my? Kom ons sing dit met ons staan. Sê my, hoe kan ek wil omdraai as die Here so goed is vir my? Ek kan nie omdraai nie. Sê my, hoe kan ek? Sê my, hoe kan ek wil omdraai as die Here so goed is vir my? Ek kan nie omdraai nie. Sê my, hoe kan ek? Sê my, hoe kan ek wil omdraai as die Here so goed is vir my? Ek kan nie omdraai nie. En dan praat die mense, dan praat die mense van my, en dan druk die lewe my. Ek kan nie omdraai nie. En dan praat die mense, dan praat die mense van my, en dan druk die lewe my. Ek kan nie omdraai nie. Sê my, hoe kan ek? Sê my, hoe kan ek wil omdraai as die Here so goed is vir my? Ek kan nie omdraai nie. Sê my, hoe kan ek? Sê my, hoe kan ek wil omdraai as die Here so goed is vir my? Ek kan nie omdraai nie. Halleluja. Baie dankie, worship team. Jy mag maar sit, dierbaar. What a privilege to be in His presence this morning. Wat 'n voorreg om vanmôre in sy teenwoordigheid te kan wees. Ek groet vanmôre ons leierskap, al ons broers en susters vanmôre, ons besoekers in die mooi naam van ons Here Jesus Christus. Ons kan die Here vanmôre weer so lieflike prys. Amen. Nou, dierbares van ons dierbares, soos julle kon sien, het die diens vroeër verlaat weens persoonlike verpligtinge. Ons dank ook die Here vanmôre vir die jeug wat Wat vir ons so powerful vanmôre bedien het. Baie van ons jeugkinders gaan u hulle nou nie sien hier nie, want hulle gaan nou vakansie gaan hou. En ons kan hulle nie weerhou van dit nie. Maar diegene wat wel hier is, ons gaan voort met die jeug. Amen. En dan wil ek ook met dieselfde asem die ouers aanmoedig dat u julle se kinders bemoedig om op te kom na die jeug toe. Dierbares, ons kan net soveel doen. My werk en u se werk en ons almal se werk is God se werk. Amen. Ek gaan vanmôre probeer om u julle nie langer as 1 uur hier te hou. Amen. Prys die Here Jesus. Nou dierbares, ek het vanmôre baie skrifte wat ek gaan lees, maar ek wil hê u julle moet my volg vanmôre. Amen. Amen. Julle hoef nie na die skrif toe te gaan nie, maar as u 'n pen het, dan skryf u dit ook so neer. Prys sy naam. Halleluja. Amen. Nou dierbares, ek praat vanmôre oor, of die tema van die woord vanmôre, die vyandskap van Jesus en die vyandskap wat ons saai sonder oorsaak. Dis my tema vanmôre. Die vyandskap van Jesus en die vyandskap wat ons saai onder mekaar sonder oorsaak. Ek hoop is iemand wat vanmôre die woord gaan verstaan. Die vyandskap wat Jesus self bring in 'n huis verskil van die vyandskap wat ons self veroorsaak. U gaan later gaan u hoor hoekom ek hierdie gedeelte so deurgee. Nou Micha 7 vers 6 lees as volg: Want die seun minag die vader, die dogter staan op teen haar moeder, die skoondogter teen haar skoonmoeder, die man se vyande is sy huisgenote. U moet my volg vanmôre. Dis 'n powerful revelation in hierdie woord. Maar ek sal uitsien na die Here. Ek wil wag op die God van my heil. My God sal my hoor. Dit is wat Micha sê. Vers 8. Wees nie bly oor my nie, o my vyandin. Al het ek geval, ek staan weer op. Al sit ek in die duisternis, die Here is 'n lig vir my. Amen. Ek lei u in die woord. Ek gaan probeer om u nie langer as 1 uur op te hou. Nou luister wat sê Psalm 6 vers 11. Al my vyande sal beskaam staan en baie verskrik word. Hulle sal in 'n oomblik beskaam omdraai. Psalm 7:5. As ek hom kwaad aangedoen het wat in vrede met my geleef het, ja, ek het hom gered wat my sonder oorsaak vyandig was. Sien die kerk van die Here, sonder oorsaak. Ek lei in die woord op. Jy moet mooi luister vanmôre. Nou kom Paulus en hy skryf in Romeine 12 vers 20 tot 21. As jou vyand dan honger het, gee hom iets om te eet. As hy dors het, gee hom iets om te drink. Want sodoende sal jy op sy hoof vurige kole ophoop. Laat jou nie deur die kwaad oorwin nie, maar oorwin die kwaad deur die goeie. Amen. Dat is powerful. Amen. En net so soms is ons, dan laat ons maklik ons oorwin van die kwaad. Dan word ons vleeslik. Want ons verstaan nie die posisie van ons rondom die godsaligheid. Die Bybel sê dat die godsaligheid is 'n persoonlike saak. Daarom het Jesus gepreek en hy sê aan menigte: As iemand agter my aan wil kom, dan moet hy homself verloën, sy kruis opneem en hy moet my elke dag moet hy my volg. Amen. Het u geweet dat broer en suster, hulle bring ook vyandskap tussen 'n man En 'n vrou binne die huishouding. Ja? Ons as ouers, ons doen dit mos gereeld, man. Ons trek gou hierdie babatjie voor omdat dit 'n baba is. En dan raak hy 12-jarige seuntjie, hy raak nogal ontstel. Hy sien nie dit is 'n baba nie. Dit gebeur by ons. Nou gaan ons na die woord toe, dierbaar. En ek gaan lees vanmôre uit die boeke van Matteus hoofstuk 10. Ek gaan vanaf 22 lees tot en met 34 tot en met 39, maar ek gaan nie al die verse lees nie. U moet my volg vanmôre. Versie 22 van hoofstuk 10 lees as volg: "En julle sal deur almal gehaat word ter wille van my naam. Maar wie volhard tot die einde toe, hy sal gered word. En wanneer hulle julle vervolg in die een stad, vlug na die ander toe. Want voorwaar ek sê vir julle, julle sal met die stede van Israel sekerlik nie klaar kry voordat die seun van die mens kom nie." Versie 24. 'n Leerling is nie bo die meester nie en 'n dienskneg ook nie bo sy heer nie. Versie 26. Vrees hulle dan nie, want daar is niks bedek wat nie ontdek sal word nie en verborge wat nie bekend sal word nie. Amen. Nou wil ek vir u vra om baie mooi te luister na hierdie gedeelte. Versie 34 van hoofstuk 10. Moenie dink dat ek, hoofletter, Jesus, gekom het om vrede op die aarde te bring nie. Ek het nie gekom om vrede te bring nie, maar die swaard. Want ek het gekom om tweedrag te verwek tussen 'n man en sy vader, en tussen 'n dogter en haar moeder, en 'n skoondogter en haar skoonmoeder, en 'n mens se huisgenote sal sy vyande wees. Wie vader of moeder bo my liefhet, is my nie waardig nie. En wie seun of dogter bo my liefhet, is my nie waardig nie. En wie sy kruis nie neem en agter my volg nie, is my nie waardig nie. Wie sy lewe vind, sal dit verloor. En wie sy lewe verloor om my ontwil, sal dit vind. Die Here seën sy voorgeleesde woord en welgeluksalig is elke mens wat hierdie woord van die Here glo, hoor en ook so doen. Nou hier praat Jesus self. Hy bring self vyandskap binne in die huishouding. Nou baie kere, dierbares, as goed nie lekker gaan in die huisie, dan bring ons die duiwel op die toneel. Maar ons verstaan nie ons geestelike lewe nie. Nou het u geweet, dierbares, dat daar is drie tipe gebeurtenisse wat plaasvind binne in die geestelike realm. Dit is die vlees wat praat, en dan kom die gees wat praat, en dan is dit die innerlike mens. Ek gaan saam met julle vanmôre 'n kort beskrywing gee rondom dit wat ek bedoel. Nou om 'n vyand van God te wees, is 'n vriend van die duiwel. Dis wat die woord verklaar. Hy wat teen die woord is, is teen God. En dit is skrif, dierbaar. Ons kan dit ook lees in die boeke van Johannes, maar ek gaan nie daarna toe nie. Wanneer ons vleeslik is, kan ons ook vyandskap bou onder mekaar. Amen. Ons kry gelowiges, dierbaars. Ek is haleluja hier binne die kerk van die Here. En as ek daar buite kan kom, dan praat ek die slegste goed van ons ouderling Ismail. Dis vlees. Nou ek saai self vyandskap wanneer ek so gedrag betoon rondom leuenstale vertel. Want ons kan so vinnig leuens vertel en is deel van die vlees. Leuens. Die gees van die Here dissiplineer ons om altyd waaksaam te wees. Want ons het 'n teenstander, naamlik die duisternis. Ek noem hom die duisternis, maar ek wil nie sy naam so baie noem nie. Maar dan bring hom op die toneel. Die duisternis. Die wêreld wat tans in die wêreld aangaan, dierbares, is vleeslikheid. Vleeslikheid. Die mense jag vandag geld. 'n Hoë naam. 'n Hoë huis is nie verkeerd. Is nie verkeerd. Maar dit is hoe ons na hierdie goed, die tydelike goede, hoe ons na dit kyk. Ons staan vanmôre, staan ons in teen met hom wat in die duisternis hardloop en hom, naamlik Jesus, wat in die lig opereer. Nou Satan, dierbaar, hy het 'n belofte gemaak aan Jesus dat alles wat u sal bou, sal ek afbreek. Dis 'n belofte. Daarom sê die woord van die Here dat Jesus was self deur die Gees weggelei in die woestyn om versoek te word deur Satan. So hy het homself gaan voorberei. En hy het ook geweet, net soos dit met hom gebeur, gaan dit ook met ons gebeur. Amen. Ja. Ja, ons sal al die pad, dierbares, sal ons versoek word. Nou binne in die huishouding kry ons ook engeltjies wat ons noem. Dis my engeltjie. En die next kind, hy hoor dit. Hoor, Christeline is nog al die engeltjie in die huis. En nou sê ek, wat die pa of die ma is, ek sê self vyandskap. Is belangrik as kinders van die Here dat ons begin reg praat onder mekaar. Amen. In die huishouding, sowel tussen die gemeentelede. As ek nou vanmôre ietsie hoor van Suster Mami, dan gaan vertel ek dit gou vir Suster Dot en heerlikheid, dan versprei hy vuur. Net om môre te hoor, maar dit was nie die geval nie. Ons as kinders van die Here, ons waak nie genoeg nie. Het u geweet, dierbares, ons is besig om in die laaste tyd in te beweeg. Dis klaar daar. Weet jy wat verwag die mense? Die mense verwag, hier moet oorlog plaasvind hier in Suid-Afrika. Al die snaakse goede moet hier plaasvind voordat hulle glo ons is by die laaste dag. Dis waar. Maar as jy rondom jy kyk, Amen. kyk maar hoe beklei die mense in die wêreld. Amen. Kyk maar die oorlog, dierbare. Ons is in daai tyd. Weet jy, dierbares, ons moet vir die Here baie dankie sê Amen. vir sy genade wat hy oor ons het in George. Halleluja. As jy die oorstroming sien wat plaasgevind het, dan moet ons regtig waar vir die Here dankie sê. So hier in George is iets goeds wat ons doen. Halleluja. Ja, maar nie van nie daai Here nie. Dis iets goeds, dierbares. Ons is waar. Ons is op die mure, man. O Jerusalem, ek het wagte op julle muur uitgesit. Van dag en nag is daar so hier. Julle wat die Here herinner aan sy belofte. Moenie was nie. Kom ons gee hom 'n prys. Glory. Yes. Ek sal nooit groot word nie. Groot word nie in die Godheid. Ek sal al die pad sal ek klein bly. Amen. Ja. Ek sal al die pad nederig bly, dierbares. Halleluja. Die woord van die Here, Johannes 3:30, is my eie woord. Ek sal al die pad minder word en die Here meer. Ek sal nooit ooit, ek gaan al die pad noem, groot kop kry in die woord van die Here nie. Dit wat ek vanmôre hier doen is 'n geleentheid wat ek van hom af ontvang het, wat die koning aangestel het oor sy kudde, naamlik die pastoor van die huis. Ja, is 'n geleentheid wat ek by hom ontvang het om vandaan hier te staan. Amen. Daarom, dierbares, ek roem nie in die mense nie, man. U moet my mooi verstaan. Dierbares, ek kom deur 'n baie moeilike tyd. As iemand nog nie daar was waar ek was nie, dan moet u 'n bietjie saam met my kom tyd spandeer. Dat ek u vertel die pad waar die Here my uitgehaal. Yes, amen. Hebreërs 6:3 sê die Here sal self daai geleentheid gee wanneer jy daaroor sal praat. Halleluja. Amen. Ek praat nie daaroor nie. Van 2 Korinte 5:17 sê daarom as iemand in Christus is, is hy 'n nuwe skepsel. Die ou dinge het verbygegaan. Hy sê kyk, alles het nuut geword. Nee man. Oh, brother Lenny, as alles nuut geword, dan moet ek nie so sleg van u praat nie. Dis waar. Ja, ek moet so sleg praat nie. Weet jy wat dierbaar is? Ek moet u promotion gee, man. Al die pad wanneer ek met iemand praat oor u, moet ek u promotion gee. Amen. Ja. En die waarheid nie leuns nie. Want wat sê Johannes 8:32? Hulle sal die waarheid ken en die waarheid hy sal bevry. Amen. Daarom sal ek al die pad 'n kind bly. Amen. Ek sal nooit groot kop kry Halleluja. aan die God nie. En ek sê dit met mag en krag. Ek sal nooit om kan gevang word nie. Amen. Want die Here wat ek dien, hy is my heil en hy is my liefde. Halleluja. Amen. Ons moet versigtig wees hoe ons as kinders van die Here wandel. Nie net hier binne in die huis van die Here nie, maar ook daar buite. Kom ons wees versigtig as kinders van die Here hoe ons ons eie kinders en familie hanteer. Amen. Luister vanmôre vir my dierbare. Sien jy my familie? Ek het tyd vir nonsens, julle almal weet. Ek is klaar met nonsens. Klaar. Ek sit hier in jou geselskap. As jy daar 'n paar biere het, dan verwag jy ek nou. Ek sit nie daar nie, man. Nee, ek is klaar met dit. Daar is my vrou en my dogter, man. Ek is klaar met die nonsens dierbares, man. Môre sien brother Lenny my. Daar sê hy vir Jumbo, het jy gesien jong? Ek sien hom die neer weer 'n paar biere ingegooi. Hy het my gesien tussen hy manne by die G. Hy het net gesien met die verbygaan. Hy, julle sister Frida eet ook nog ietsie. Wat sy klaar was, sy was haar weer op die lewe nie. Ons is baie gevaarlik. Ek is ernstig. Dis die mens. Die mens. Daarom moet ons baie, baie versigtig wees met wie ons omgang het. Amen. Ja. In die geestelike realm dierbaar is vir my beter om saam met die manne van die Here omgang te hê. Is vir my beter. Wat hulle vir my sê, hulle het my gesien daar by die G, as hulle nee is 'n apostel hy. So hy is veilig. Ja. Ons moet weet dierbaar is met wie ons uitgaan. Weet jy dierbaar is, ek het baie vriende. Baie. Baie vriende. Nommers 26, 27, 28, dan kry jy mos gangsters op wat ook al my nommertjies sou wees, maar gangsters. Ek het baie sulke vriende. Ek sit nie met hulle nie. Ek is klaar met hulle. Dit was gewees daai tyd. Vandag, hy kon daar sit my vriende agter, Katrina Johnson. Glory. Ek is klaar met hy vriende. Nee, ek bemoedig hom ja. Ek gaan hom nie wegstoot nie. Ek bemoedig hom. Ek sê vir hom los hy dwelms hier. Ek gaan jou siek maak soos hy my siek gemaak het. Yes. En wat die Here vir my gedoen het, kan ek ook vir jou doen. Ja. Ek sê hom, los maar die OBS jong. Hy het my ook siek gemaak, maar hy kan die Here kan jou ook weer omkeer gee. What a mighty God. Die God wat ons dien, ek is besig om klaar te maak. Die God wat ons dien. Kom ons wees versigtig in die huis van die Here wat ons saai. Yes. Binne in die huis van die Here kan ons vyandskap saai onder mekaar. As die een nie van die ding hou nie, gaan sê gewoon vir by die G, by die G ek hou nie van hoe jy my net toe aangespreek het. Yes, sommer net so. Maak het sommer nou klaar man. Moenie môre na by die Mono toe gaan en sê, by die G het dit vir my gesê en dan sê Mono eerlik en ek lyf reeds die daai man. In die huis van die Here. Die Here het so. Ek dink jy. Ek wil vandag vir u sê. Weet jy wat doen die duiwel hierbaar? Die duiwel wil jou by 'n plek bring waar jy alleen is. En wanneer jy alleen is, nee, dan saai hy verwoesting by jou hart, jou brein. Yes. Soveel so dat jy sien sommer nou, hey, Ou die nevel is ook nie 'n lekker ou nie. Ou die nevel het niks gemaak as jy die woord verstaan het net. Ou die nevel het niks gemaak nie. Ek saai nou self vyandskap onder hy man. Ja. Yes. Ja. Ek bly weg uit die kerk uit. Ek gou die ene. Ek bly weg uit die kerk uit vir niks. Niks. Vir niks nie. Nou is dit 'n week. Nou word ek aangespreek, maar wat gaan aan? U was nie in die kerkie. Nee, ek lyk nie vir Suster Mami nie. Suster Mami bly dit en dit. Ek het niks van Suster Mami gepraat nie. U haal dit op. Die mens, die gelowiges, hulle doen die ding. Hulle wil nie tereg gewys of vermaan word. Yes. Crazy. Dierbares, ons beweeg in die tyd. Hoor wat sê die woord? Jesus self bring die vyandskap binne die huishouding. Maar weet jy dierbares, hier's 'n pragtige gedeelte wat hierdie hele gedeelte oorskry. As jy verder opgaan in die woord van die Here, dan sê die woord in Johannes, dis nou vir julle voordelig. Amen. Halleluja. Hey, Jesus sê dit self. Hy sê dit is vir julle nou voordelig dat ek weggaan. Amen. Wanneer ek weggaan, Deacon Game, dan kom die trooster, die Heilige Gees. Wat gaan hy nou doen? Hy gaan julle lei. Hey, en hy gaan jou nie lei nie. Hy lei jou in die waarheid en die volheid daarvan. Kom ons gee die Here prys. Jy sien wat doen Jesus? Hy bring vyandskap in die huisgenote. Maar toe hy weggaan, toe stuur hy die Heilige Gees. Halleluja. Gaan maak vrede. Glory. Amen. What a mighty God. What a mighty God we serve. Stuur die Heilige Gees. Yes. Gaan maak vrede. Hallelujah. Ja, ek moet nie so diep ingaan in my gedeelte nie. Yes. Because daar is 'n powerful gedeelte. As ons verstaan wie die Heilige Gees is en wie Jesus is, dan sal ons weet waarvan ons praat. Maar ek wil vanmôre vir iemand sê in hierdie plek. Jy gaan vyande hê. Yes. Ja? Jy gaan vyande hê, man. Mense gaan van jou sleg praat. Laat hulle maar sleg praat. Yes. Terwyl jy net die goeie doen. Het jy geweet wanneer jy goed doen, dan praat mense van jou. En as jy sleg doen, dan praat hulle ook van jou. Nou sê ek sommer so, maar dan doen ek maar net goed, dan weet ek hulle kan nie sleg praat nie. Want as iemand goed doen, en jy praat nou sleg van hy persoon wat goed doen, nee, heerlikheid, dan is jy out of line. As jy heeltemal out of order. Yes. Daarom wil ek vanmôre die kerk van die Here vra, man. Kom ons wees vanmôre eengesind met mekaar. Kom ons waardeer mekaar. Yes. En ek praat in opregtheid. Dierbaars, ek het baie dogters. Daar is twee dogters wat hier binne in die kerk is vanmôre. Twee dogters. Twee dogters. 'n Getroude een en 'n nie getroude een. Twee dogters. En weet jy dierbaars, ek is erg oor my dogters. Net so ook oor my seuns. Ja. Ek is verskriklik jong. Yes. Julle wat my ken, ek is verskriklik. Hier sit Kiwisa en daar sit Nikki. Daar is Sandro, Giovanni, Josie, Lano, Ronnie, is my kinders. Amen. Hier by die jeug. Daarom sal ek nie terughou nie, dierbaars. Yes. As die kinders nie van die lering hou nie, dan het hulle nodig om na my toe terug te kom en vir my te sê, Oudie, ek hou nie van die ding nie. En as die Oudie ook nie van hy ding hou nie, dan gaan die Oudie ook met hom praat. As stel ons het reg. Yes. Amen. Ons as ouers moet versigtig wees wat die kinders na die huis toe bring. Ek neem verantwoordelik vir die kind van 6 uur af tot en met ons daai kind weer kom deliver, is lekker net. Ons kom deliver ook nog uit. Ja, ons deliver hy kind by die huis. Daarvandaan nie kan ek glad die verantwoordelikheid dra vir die kind nie. Is van 6 tot en met wanneer ons sal kom deliver of hom deliver daar by die huis. Nou, ons het die tyd die dierbaar is. Want die ou, die taxi driver, ons moet inpas by sy besigheid, want hy het 'n besigheid. Daarom bly ek en hy in kontak met mekaar. Maar kom ons wees nie vyande van mekaar nie, man. As u sê u is my broer in die Godheid, u is my suster, kom ons aanvaar mekaar soos ek is. Dierbaar is. Die mense verstaan my nie, daar waar ek vandaan kom. Ek kom uit die Kaap uit. Jy. Jy. As julle stil is. Ek kan die Here so Kaapenaar. Julle ken nie so Kaapenaar. Ek het nog nie gladde hare nie. Die Kaapenaar was gladde hare. Ek het nog nie gladde hare. Nou lyk dit so, nee, ek is nie van die Kaap. Ek kom van die Kaap af, joh. Nou dierbaar is, nee, ek is af van die Langkloof. Ek is van die plaas. Hulle noem ons mense so, plaasnaar. Maar weet jy, dierbaar is, as ek by die huis kom, hierdie jaar as ek 35 jaar gelede uit Krakeel. Ek en Suster Mami is 35 jaar by mekaar. Hierdie jaar is ons 27 jaar getroud. Ja, ek is getroud. Amen. Is getroud mense wat hulle, as hulle ek en Suster Mami kry, dan dink hulle ons is broer en suster. Sy het daar eendag gesê, "Heerlik, het sy nog gewag, die vrou het iets anders gesê, het sy nou gesien waar val sy." Dat sy sê so, ons is broer en suster. Ja, toe wag sy en ek ouer dop. Hy sê, "Hou my dop." Ek sê, "Hey, Wena, moenie snaakse goed te praat." Maar daar was daar gelukkig nie snaakse goed gepraat. Wat ek probeer sê, dierbaar is, ek kom van die plaas af. Ek het nie my ouers nie. Maar dit wat hulle my geleer het, pas ek vandag toe. Amen. Ek sal vir elke een, klein en groot, al die plat eers stel. Ja, as ek iets verkeerd gedoen het, die konry, en hy gaan met my sê, dan gaan ek vir hom nederig verskoning vra. Amen. Dis maar wie ek is, dierbaar. Ons plaasnaars is maar so. Ons kom met streng huishoudings uit. Toe hy mense vir ons gelieg het, maar aan julle weet, het hulle gelieg vir ons. Hulle sê hulle die kind is deur die met die helikopter die boot deur die kaggel gebring. Waar die Here het gesien 'n kind kom deur die kaggel. Hy word wakker in die oggend en sien hy hier skree 'n baba. Hy baba deur die kaggel gebring. Ja, maar dit dierbaar. Maar weet jy, dit was vir 'n regte doel. Eintlik wat hulle vir ons wil gesê het, moenie vroegtydig wil ryk wees nie. Ja, Yes, waarskuwing. want daar begin die swaar. Yes. Die woord vanmôre moet u saam met die huis toe vat. Gaan pas dit vanmôre toe. Yes. Dalk saai ek en u ook vyandskap in ons huis tussen ons kinders en ons wederkeers. Ja. Ek sit so met die huis op Christeline, hoor hy klomme daar buite. O, nee man, dan gaan ek hierdie huishouding deurmekaar maak. Ek gaan dit hel maak, want die huis kom nou reeds so warm en dit was nie eens met ons almal bespreek nie. Nou saai daai vier broers en twee susters onder mekaar vyandskap. Hulle gee daai kind nou hel. Soveel so dat hy kan môre sê, "Ai Kona, ek vat maar my sak en ek pak maar en jy sal ek nie verder bly nie." Besigtig wees. Ek praat so met u en dis 'n ernstige saak. Wees versigtig wat u in die huishouding sê voor die kind. Wees baie versigtig, dierbaar. Ons maak hy foute. Maak hy foute. En weet hoe ek en u mekaar binne in die Godheid adresseer. Mag die Here vir u julle ryklik seën. Ek glo u verstaan vanmôre hierdie kort woord en ek dank die Here, die Here my ook vanmôre bevoorreg het om saam met u te praat rondom die woord vyandskap. Want oral waar ons gaan, kan ons sien hoe mense beweeg. En dit is nie lekker as familie vyandig teenoor mekaar is. Mag die Here u seën en oor ons ons lê.